Miklin, Paul, saams ons. 'n Wenspan. Ons is albei graad 7 leerders by Oorskool en wil julle bietjie vertel van 'n projek waarmee ons die Nwana Babahuis ondersteun deur middel van donasies, skenkings en maatskaplike dienste. Graag wil ons u as gemeenskap betrek. Ons het probeer om ons mikpunt aan te pas deur meer te fokus op mediese sorg, maatskaplike dienste en sekuriteit. Daar is reeds in die afgelope 2 maande baie donasies deur ander projekte aan die babahuis geskenk. Ons het die dienste van die lokale fisioterapeut gratis bekom, as ook gratis griepinentings vir die werkers as deel van ons projek. Ons benodig egter handdoeke met kappies. Die babas word 2 keer 'n dag gebad en daar is net een stel handdoeke vir al 24 babas. Die handdoeke word dus 2 keer 'n dag gewas en verniel vinnig. Meer stelle handdoeke sal die druk verlig op die huis se water- en elektrisiteitsrekeninge. Daar is reeds 'n sekuriteitstelsel in plek. Al wat ons nou benodig om die stelsel volledig te kry, is R6.000 vir die installasie van 2 straalsensors. Vir diegene wat vir die kleintjies kom kuier, benodig ons 2 rusbanke wat in die voorportaal geplaas sal word. Ons is reeds geseën met iemand wat vir ons 'n groter mat geskenk het. Ons is die jeug van vandag. Dit is ons verantwoordelikheid om 'n fondasie te lê vir die jeug van die toekoms. Maar ons kan dit nie doen sonder die leiding, ondersteuning en bystand van ons stad se ouers nie. Indien jy wil gee vir hierdie projek, kontak Paul of Miklin se ouers by die volgende nommers. Kontak Tammy by 083 296 5462 of vir Monja by 082 873 6752.